Assalamu alaykum en hartlike welkom by Proe. Ek is Abida Dixon Mohammed en vandag kuier ek in die kombuis saam met Rasida Waldien. Hallo julle. Man, vandag gesels ek weer met 'n nog 'n lekker vrou en ek kan vir julle sê, ek is so beïndruk. Ek is so beïndruk met haar, want ek hoor vandag sy maak haar ma se melktert. En is mos nie enige iemand wat meer melkterte maak nie. Veral ek, ek maak nie, ek gaan koop, want ek weet as ek dit goed gaan koop en ek gaan dit probeer, dan gaan dit net 'n flop is. So gee maar die geld uit en gaan koop maar eier as wat ek dit gaan maak. Maar Auntie Rasida gaan vandag vir my wys hoe maak sy haar ma se melktert. Salam alaykum. Wa alaykum salam, het jy weer alfa? Nee, ek is alhamdulillah en jy weet, terwyl Auntie Elsie aan my sy is, ek sommer 100, 100, 100. Nou sy het nog gesien hoe begin sy agter die skerms met haar kom. Ja. Nou ja, nou so gaan dit elke week, Rasida. En as sy praat, ooh, dan moet sy maar nou niks sê nie. Niks Sy moet sê, net net so stil dom, bly, sy moet ja, net ja. stil bly, ja. Maar nou in elk geval, Rasida, verduidelik gou vir my of sê vir ons kykers, wat gebruik jy nou hier vir jou ma se melktert? Okay, vandag gaan ons die melktert maak van my ma. Yes. Nou, shit dan. So, ons gaan die suiker verbruik. Is 'n koppie suiker wat ons gaat vat. 2 eiers en 'n halwe blok botter. Daai is om die biskuitdou te maak, ja? En 1 en 'n half koppie koekmeel, 1 en 'n half koppie self-rising flour. It depends hoe die texture van die dough is. Dan kan ons nog meel by add. As hy klaar is, nou vorm ons dit in die pan in. Dan maak ons 'n mixture aan vir die melktert. So, normally verbruik ek die kondensmelk. Maar baie mense verbruik die koeimelk. So ons verbruik maar daai resepie. Nou oké, as ek nog gou mag vra, wat is die verskil tussen die twee? Die koeimelk se texture is bietjie papper as die kondensmelk. Oh, oké. So die kondensmelk enetjie is bietjie stywer as die koeimelk ene. Nou dan sien ek ons het suiker. So as jy die koeimelk, die kondensmelk gebruik, gebruik jy nog steeds suiker? Nee. Dan verbruik ons daai citrika in. So as ons die kondensmelk verbruik, dan verbruik ons 3 koppies en 'n half koekwater. Nou vat ons die blikkie van die kondensmelk, gooi ons in 3 en 'n half blikkies, nou maak ons die mengsel van die Maak ons hom kondensmelk. skoon. Ja, ons maak die pakkie skoon eintlik. Ja, ons ken hy storie, ons ken hy storie. So ons gaan die botter en die suiker eers in, Dis 'n gooi, dan gaan ons daai op. Sê net gou-gou vir my quantities hierso. Dis 'n halwe blok botter. Okay, so daai is 250 gram. Ja, en dan is dit 'n koppie suiker. Goed. Alright. Dan gaan ons 2 eiers verbruik. Net 2. Net 2. Okay. Die So, res van die eiers is almal vir die mixture. 3, 6, 9, 12, 15, 17. 2 eiers gaan in by my. En 12 eiers gaan in by die vulling. Kyk hier, Auntie Rasida, ek is nou weer 'n bietjie blondie. Ek tel sommer 17 eiers. Nee, Net hier, maar ek sien nou hier, ons het net 14 eiers. O, ek kyk weer dubbel. So is 2 vir die biskuitdou en die ander En die 12 12 is is vir vir die daai vulling. dinge. Ja. Okay. Nou, ek gaan nou so lank gou maar die tweeetjies hier doen. Begin Okay, jy so maar ek gou gaan met die wat jy moet suiker, doen. is 'n koppie suiker wat ingaan. Dan is dit die halwe blok botter. Kyk hier, ek kan nou nie help nie, maar as ek 'n eier oopmaak, dan moet ek eers ruik, want Geen 'n mens- probleem, geen probleem. En 'n mens weet nooit. So, moet ek hom klits of gaan Ek gaan nou eers vir hom. Nee, ek kan net so ingaan. Ek kan Ek gaan net eers so vir hulle twee gaan opklits. Ek is nogal verbaas om te sien jy gebruik nogal lekker u hand en die arm. Waar is hy electric mixer? Nee, ek is nog ou style. Ek doen Gee my net net gou 'n high Ek five. doen nog ou style. There you go. Ons het almal daai equipments, maar ons verbruik dit nie. Net so. Julle weet mos ek stak ook nog in my old ways. En dan lag Auntie Elsie gedurig vir my wat stak in my old ways. Wel, ek kan nie help nie. Okay, Auntie Bida, kan die 2 eiertjies ingooi? Kyk nou net hier hoe mooi kleurig ruik dit. Kyk net hier. Ah, okay. Bismillah. There you go. Dan gooi ons 10 ml vanilla essence in die mengsel. Daar is ook in 'n groot lepel. Ja. Ja, goed. Gaan hy ook daar in? Ja, hy gaan Net so in, hy saam. gaan in. Ja, there you go. Okay. So hy moet maar nou net geroer word. Ja. Maar ek moet eerlikwaar sê, ek en Bakkesie, nee. Ek kan nie help nie, want ek en Bakkesie is nie goeie Is nie goeie vriende nie. Nee. Gee vir my kos en ek kan baie gou stil met die oog wanneer dit nou kos en goed moet gemaak word. Maar ek weet nie, ek het net nie 'n aankrag vir bakkie. Dat is just, en dan glo my vry, ek sit met 'n klompie bakgoedes by die huis. By die huis, want ek bly mos vir julle vertel, man. Nee, ek is bakkos alles. Ek proe net die kos, dan weet ek exactly wat gaan daar. Kyk jy maar, weet jy hoekom sit ek nog met 'n klompie bakgoedes by die huis? Want jy weet, 30 jaar gelede toe ek mos nou vir Mr. Mohammed ontmoet het, toe wil ek mos nou vir hom impress. Oh, okay. Ja, en toe Ja, hulle sê mos ja, toe kan die Abida. Ek is mos Nee, maar kyk jy, toe kan die Abida mos nou alles maak. Né? En dis mos nou vir impress. Ja. En toe ek hom nou het, toe kan sy fokol mee maak. You don't impress me much. Okay, hier is die 12 eiers. Kan ek so masselang Ja, ons hang aan met hom. Moet Ons ons gooi eers ons meel in ons vulling in. Oeh, Abida, sy is nou voorbarig, want sy weet nie eens wat aangaan nie, want sy wil sommer die eiers aan doen nou. Okay, is dit 'n koppie? Wat? Ons het nou hier, ons het die flour en dan het ons Self-rising self-rising flour. flour. Wel, albei. Ja. Die rede hoekom ek self-rising flour gebruik, dan kom die biscuit krassie hard nie. Dan het hy 'n soft texture. So jy gaan nie sukkel om die biscuit nou te byt met jou Met die melk. melktert. Okay. Alright, ek glo haar, ek glo haar, want sy sal weet, sy ken mos nou van melktert. Wat weet Abida? Of wat, soos hulle sal sê, wat weet 'n mol van Mol van kaas? Oeh, okay. So dis ek gaan 1 en 'n half koppies. 1 en 'n half. Ja. Okay. En maar nou, mens kry mos verskillende koppies. Hoe weet u nou presies nou wat se koppie om te gebruik? Ek is eintlik ene, ek gooi net. Is it? Oh, you also one of those wat net gooi gooi. Ek gooi net. Alright, gaan hy in? Ja, ek kan ingaan. Okay, in. Daar is die een en dan 'n halwe. Ja. Ek beny mense wat so lekker net altyd kan sê, nee, ek gooi net, jong, ek hou net die kalle dop. Ek hou net die kalle dop. Ek is al so gewoond met al my dinge se. Okay, goed is wat ek nou weet en wat ek ken, het ek nie 'n probleem. Ja. Maar verder die res is dit maar altyd 'n dingetjie. So daar is die 1 en 'n half. Ek gooi net. En hoeveel self-rising? 1 en 'n half. Ook 1 en 'n half. Ook 1 en 'n half. En kyk hier, 'n mens kry Ons gooi deesdae eers mos 'n enetjie in en dan werk ons hom deur. deur en dan weer die anders. Maar nou, is dit nou iets wat jy altyd doen? Ja. Okay. Dis ons familietradisie. Ja, maar dan moet ek nogal eerlikwaar sê, dan is ek verbaas dat sy nou nog nie gebesluit het om dan die electric goedes te gebruik nie. Het werk beter met die hand vir my because ek doen dit al die my ma het dit met die hand gedoen, so ek het so geleer. So ek gaan maar net vir Maar nou kyk jy so, as jy ken mos hy ander vrou, né? Wat mos nou die award gewen het. As sy mos nou so kwaai is en sy bring nou vir jou die nuutste goedes, gaan sy dit vat of gaan sy vir haar sê, nou vriend, hou dit maar vir jou? Ek sal vir haar sê hou dit maar. Sorry, sorry, sorry Des. Ek sal Kan vir ek haar maar sê hou. Yes. Ek sal vir haar sê hou dit maar, is fyn. Ek doen dit al die jare met die hand. Ai, Here, weet jy. Ek moet daar net verpes, man. Ek moet daar net verpes. Maar wie sê wat het sy verlede week mos gemaak op die program? Ek het kuier vir haar, want ek het mos nou gehoor van die storie van haar. Toe dink ons mos nou, okay, ons gaan nou vir haar mos nou lekker bederf met 'n sou oor wat sy mos nou oorgekom het en ons mos nou lekker en goed. Ai, Here, ons kom by haar doen 'n sou met haar. Alle bestanddele wat sy het, elke een se naam noem sy op die program. En ek Nee, praat dan moet vir jou dan van is brandname, né? Brandname. Maar bly julle nou net gou daar ingeskakel. Ons is nou weer terug. Ek wil julle 'n storie vertel van die vrou wat laasweek op die program was, ja? Nou, welkom terug julle. Ek gesels nog steeds met Auntie Rashieda in die kombuis en sy maak vir ons haar ma se melktert en mag Allah subhanahu wa ta'ala haar ma Jannah vergun. Amen. Nou Auntie Rashieda, jou verduidelik gou vir ons mense wat is nou weer in daai bak? In die bak is 'n koppie suiker, halwe blok botter, 2 eiers en 10 ml vanilla essence. Dan het ons die koekmeel, 1 en 'n half koppie in, 1 en 'n half self-rising flour. Dan kyk ons of ons nog meel Nog meer moet bymaak, want ons wil ook nie ons het nou te styf hê laat ons dit kan press en daai nie. So ons gooi nog 'n halwe koppie Halwe koppie self-rising flour. self-rising flour, die ander is klaar daar. Alright. Maar kyk iemand, ek het toe nou, wil nou jou vir jou vertel het nou van laasweek wat ons toe nou dink, ons gaan nou vir die klim uit, maar nou lekker bederf met haar wat gewen het. Ah, Here, sy doen vir ons 'n show, né? En haar butter chicken was absolutely amazing, né? Maar die bestanddele wat sy gebruik het, het was net name brands wat sy noem. Laat ek vir haar moes gekyk het en gesê het nou wanneer het die name brands dan nou die nou gesponsor? Al lag sy nogal net klaar, man. Ja. Nie nou dan moet hulle maar vir haar sponsor, my. Nee, hulle moet nie vir haar sponsor nie. Hulle moet Hulle moet vir proe, vir proe, ja. Sponsor. En die Bida kan ons nog 'n bietjie koekmeel kry in. Koekmeel. Ja, 'n koppie. 'n koppie. Ja. Alright. So, as ek nou gou mag vra. So as jy nou altyd dit doen. Maar nou as jy nou moet nou sommer so, kom ek sê, 2,5 nou maar ingooi, kan hy dan eers nou weer te droog word. En dis hoekom jy maar nou besluit, okay, maak maar eers die 1,5 en dan gooi ek Dan weer in. ding is. So alles ingooi? Ja. Goed, dan gaan hy. There you go. En Hy moet nie te styf is nie, ook nie te pappie, because hy moet nog gedruk word in die plaat. Goed. Okay, kyk hier, ek gaan nou 'n lang way maak. Nee, ek gaan nou eers die eie hier ingooi net om te kyk en seker te maak is reg. En dan gooi ek hom hier in. Dan word hy- Om en hy mos nog gekluts. Ja. Nou ja. Nou, noem maar nou vir my mal of tati of wat ook al, maar dit is maar nou my proses by die huis ook. Elke eier wat ek breek, ek moet hom eers because reg- as hy 'n vrot eier gaan, dan moet jy alles weggooi. Imagine nou, sy gooi 12 12 eiers eiers in en 'n ek gooi jy pak. by die laaste en dan sit vrot. O genade. Okay, hier is van die doppies in. Laat ek net gou van die doppe uithaal. There you go. Nou, u noem dan ook om te sê dat u hou van bak. Ja. Is dit nou 'n ding wat nou al jare aankom of hoe nou? Ek het altyd my ma gehelp in die kombuis. Goed. So as sy haar koekies gebak het, dan moet ek dit gedekoreer en ek moet koesies bakke skoon gemaak het. Daarom koesies het nooit vir my gefancy nie. Want die skoonmaak agterna. Toe het ek nog my mind daar opgesit nie. En vandag? Hoe is die koesies toe? Nee, ek doen dit vandag. Vandag doen ek dit, want daai tyd was dit ek, mami, ek wil nie daai skoonmaak nie. Okay. Maar ek was die enigste een wat altyd in die kombuis gewees het die nag. So ek het maar net met die oë gesteel. En ek is nie spyt vandag nie. Nee, definitief nie. Because vandag kom almal my broers en susters. Jenny, mami se melktyd gemaak, nie. Jenny, mami se melktyd gemaak nie. En niemand van hulle stel belang nie. Hulle doen dit, maar nie soos ek het doen nie. Soos my broer sê, joune is soos mami se. Ah, okay. So, ja, ek moet maar net voorsien wat mami alles gemaak het, moet ek maar maak vir hulle. Nee, maar dis reg. Soos hulle altyd mos maar sê, iemand moet in mami en daddy se voetspore val, né? Nee. So, Auntie Bida, ons het nou is nou reg, né? Hy is nie te pappie, ook nie te styf nie. So as ek hom nou in die plaat gaan druk, dan gaan dit maklik is vir my om te druk. Because melktyd het 'n triek. En wat is dit? In die dou. Maar nie vertel vir my nie, ek weet nie, maar ek sal maar net luister. Hy het 'n triek, so as daar 'n gaatjie in die deeg in is. Kyk hier van nou luister. Dan Wat gaan die sy so mooi melktyd sê. onderste bo kom. So jy moet almal daai gaatjies moet jy toedruk van hy dou. Dan mag jy 'n gaatjie in is nie. Oh my God. Sure. Dan kom die melktyd onderste bo. Nou imagine nou ek wil nou nog 'n melktert maak. Hoeveel onderste bo gaan hy nie? Ja, hy gaan onderste bo kom. So ons gaan dit nou in die plaatjie insit. Daar sy. Oh my goodness, nog al die goede. Ja, hy het 'n nik en 'n triek. Nou kan jy nou sien hoekom ek maar eerder sal verkies om te gaan koop. Te gaan koop. Nee, ons hou met mop daar. Nee, dis hoekom ek altyd sê ek En dan ons vulling. Is 'n liter melk. Goed. 2 koppies suiker. En 15 ml vanille essence. Goed. Nou maak jy die melk net warm. Yes. Is dit hy wat op die stoof Ja, is? hy is klaar hier warm gemaak. So dan as ons Oei, eiers klaar gekluts het, nou gooi ons daai mengsel binne in die eier in. Nou kluts ons daai weer op. As daai klaar is, dan gooi ons dit in die plaat in. En dit is fine cinnamon vir die einde. Wat ons bo Wat oorsprinkel, bo ja. Alright. En sit ons dit in die oond, so hy bak omtrent, dit hang af van die temperature van die Van die oond. oond. Okay. So dit kan van 45 tot 'n uur bak. Want kyk, ek het miskien nou 'n ou tydse oond nog wat het lank. En sy het nou die fashion oond in nog. So die fashion bak vinniger, sê hulle. Ja, sy weet hy ou tydse oond wat sy nou nog mee sukkel om te bak en allerlei tipe van goeders, maar in elk geval. Nou, as jy hom nou so is die plaat gesmeer? Nee. Nee. Niks in. Because is botter in die dough in. Hy maak hom iets. As ek visolie in die plaat maak, gaan dit die dough vetterig maak. Wel, ek moet vir julle sê, ek lyk die vragies vra, want so leer ek ook. Alhoewel ek nog nie 'n bakster is of hou van bakkie, ek lyk om die goedjies te, want dan kan ek mos nou weer vir iemand anders miskien nog 'n tip gee, jy sien. Want ek het dit mos nou by die professional mense mos nog gehoor, man. Ja, nou net so. Kyk hier, bly julle net gou ingeskakel. Wanneer ons terugkom, dan maak ons die laaste ding gou hier klaar van die melk. Ja, nee. Nou ja, julle, hier is ons gou hier is gou besig met die laaste gedeelte van Auntie Rasidah se melktert. Nou Auntie Rasidah het nou vir my so lekker nou daai uitgedruk en you name it. En kyk hier, ek sien hy blink 'n bietjie bo, né? Ja. Hy blink. Hy moet blink, want dis om die teksture te kry. So die gaatjies en alles is nou toegedruk. Goed. Daar sal jy 'n lekseltjie deurloop nie. So jy gaan nie 'n onderste bo melktert kry nie. Ek verstaan nou nog nie wat is onderste bo melktert nie, maar okay. Sê dit, ja. Hy moet reggedruk word. Anders te jy wil 'n onderste bo melktert eet. Ek wil 'n onderste bo melktert eet. Okay, ek sal hom seker maar net eet, want ek gaan nie weet eers hoe hy lyk of wat hy is nie, so sê net, ja. Nou, Rasidah, daai melk daar op die stoof, wat is al daarin? In die melk is 'n liter melk. Goed. 2 koppies suiker. En 15 ml vanilla essence. Goed. Okay. Nou stir jy hom tot die suiker opgelos het. En as die nou afgekoel het, nou gooi ons dit in die eiermengsel in. Wat ek nou hiermee Wat besig in is. die biene in splits. So dan gooi ons hy in die plaat in. En moet alles eers afgekoel is voor hy daar Nee, hy kan ingaan. Hy kan ook, hoe warmer die mixture is, hoe gouer gaan hy bak. Maar gaan hy nie die dinge se smelt en dan miskien gaatjies maak nie? Once hy klaar gedruk is, dan is hy klaar gedruk. Sy Hy druk word het is gedruk, klaar. Ja. Jo, jy los. Okay, sy is fine. Die Sy is fyn. ons kan nie verder sê. Kyk, hier sy het nie gesê hoe lank ek moet klits nie, so ek klits net. Okay, ons gooi ons vulling in. Okay. Okay, nou gaan ek niks verder doen nie, want nou gaan ek nie meer weet wat om te doen nie. Okay, klits hom net. Moet hy nou weer Net 'n verder bietjie. geklits Ek kan hom word? net roer. Hey, sy nou weer. Lig op my. Nou kan julle sien, ek sê julle mos, man, wat weet 'n blerrie mol van kaas hierso? Ons hou die vurkie net so plat aan die bedde en dan maak ons net so. Ah, kyk hier, ek dink ek sal moet gaan vir baklesse of something like that. Want so dom kan sy daarom nou nie wees nie, né? So ja, ek sê maar nou net. Okay, is nou klaar. Nou gaan ons ons mengsel ingooi. Goed. Bismillah. Okay. So as jy nou die kondensmelk moes gebruik het en nou net die melkie, sou hy nou dikker gewees het? Nee, hy is nog altyd so lopperig. Yes, okay. Maar as hy klaar gebak is, die texture is different. Okay. En ook die smaak. Ja, die smaak is ook Want die kondensmelk nee, is baie different, nie, maar I hear jy kan you, I proe hear die you. difference van dit. So jy gaan nou net die deegies 'n bietjie af van die bo sprinkel. Yes. O, so hy kom nie oor wanneer hy uit die oond uit kom Nee, nie. ek gooi hom wanneer hy moet bak. Ah. Okay. En ek gooi ook nie te veel Veel. op nie, because dan gaan jy net cinnamon proe. Maar kyk, party mense hou van hy cinnamon smaak, veral hy cinnamon donuts, né? Nee? Of daai, wat sy ding se naam, cinnamon tea of Ja. something. Dan hou mense daarvan. So hy gaan nou in die oond Hy en gaan dan nou in die oond. Hy gaan nou bak vir 45 minutes tot 'n uur. Goed. Soos ek gesê het, it depends op die stoof. Yes, ek hoor. So, Okay. ja, so En as hy uitkom, is hy heeltemal reg of word daar nou nog dit en dat gedoen? Nee, hy moet nog 'n bietjie wobbly. Yes. So die mom nie hom uit en dan set die warmte van die vulling. Goed, as hy nou Set hom. as hy koud word. Yes. Maar hy gaan nie yskas toe of so nie. Nee, hy gaan nie in die yskas nie. Alright. Okay. Nee, ek vra maar net. Ek vra maar net laat ek maar So kan wat weet. wat my familie maak is, hulle as dit klaar gepak het en is nou miskien môre en as nog oor, dan maak hulle dit 'n bietjie warm. Nou eet hulle die melktee. Okay. Nou kan ek maar vir jou help om vir hom in die oond te sit. Antie Pida kan die oond opmaak because ons altyd sal nou nie die plank Nee, maar dra, dan lê die vinnig op die Nee, dis wat ek bedoel. Ja, is om die oond oop te maak. Nie om vir te help om die ding in die oond te sit nie. Sekerlik. Okay. So die oond is nou al klaar warm, so hy gaan nou net in In die oond. né? Alright, so ek maak hom maar oop. Nog 'n bietjie af. Daar sy. Oeh, die antie dan vir jou 'n groot oond. Ja. Lyk soos 'n double decker hierso. Goed. Kyk daar. En daar is vir jou twee, ja, twee rakke Daar wat sy. net So nou moet deftig is. ons net wag tot hy nog klaar gebak is, Antie Pida. Dan kan ons lekker besit. Maar nou kyk jy, sê gou vir die mense as jy nou moet brood bak en hy oond, hoeveel brode gaan daar in daai grootte? Jy kan klomp brood in die oond inpak. Jy kan Ja, dit lyk soos ingaan. 8 of 10 brode wat jy kan bak in daai Jy kan oond. baie brood ingaan. Nou sien julle, ek het maar net so 'n ou oondjie. Net so 'n ou oondjie wat seker as ek met 'n broodplaat daarin sit, ek kan dan net so een en dan op 'n spysie miskien nog een. Hier die antie sommer een vir 10 brode. Maar ek sê alhamdulillah. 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 As net vir bakkers aan die Elsie, né? Is net die bakkers. Okay. Alright. Nou net daar, net daar. En vir daai gaan ek leer om 'n bakster te word. So dan miskien kry ek ook dan nou so 'n groot 'n oond, groot you know? oond, ja. Exactly. Net Maar 'n nee. gas een, Pida. Sê weer aan Els, Net 'n gasoond. 'n gasoond. Ja. Nee maar jy weet mos ek is bang vir gas en jy weet mos ek gebruik. Ja. As jy 'n bakster wil word, moet jy 'n gasoond kan gebruik. As ek Nee, no. Auntie Els, ja. Auntie Maar Els. gasoond is die beste nou. As Gasoond is die beste nou. Okay julle, alle grap is op 'n stokkie. Die melktert is in die oond wanneer hy daar uitkom. Ah, ek kan net imagine hoe lekker gaan hy lyk en hoe lekker gaan hy proe. Nou kyk net hoe lekker lyk die vrou se melktert, of sal ek sê haar ma se melktert. Wel, dis nie almal wat altyd nog meer mamma en pappa en goeters se die goed gebruik of doen soos hulle dit gedoen het, hè, want deesdae is almal mos in die mode. Hulle wil die uithaal en daai insit, maar dit is nog soos mamma se melktert. So Auntie Rasieda, gee vir my 'n stukkie laat ek proe toe. Oh, ja, kyk hier. Nou gee sy sommer vir my 2 stukke in steed van 1. Hè. Ja, vreet alweer. Okay, maar laat ek en kyk die pragtige lepel. Auntie Elsie, wat se lepel is dit nou weer? 'n Parfait lepel. 'n Parfait lepel. Okay. Nou laat ek gou proe met die parfait lepel. Auntie Rasieda, jo. Sommer regdeur, hè? Ja. Absolutely amazing. Sê gou vir my, verkoop jy hierdie goede? Nie eintlik nie. Ek maak dit net vir my familie saam. Nee, eintlik nie. Eintlik nee, eintlik beteken ja en nee. Nou, As hoe nou? mense vir my vra, dan sê ek, okay, ek sal maak hulle hoef om vir my te betaal nie. Ek het niks gesê nie. Sy het hy nou op die TV gesê. So julle het nou gehoor, so kom klop aan haar deur. Kom klop net aan haar deur. Maar nou, Auntie Rasieda, dit is mos nou nie mooi vir my om alleen te proe nie, man. Proe saam met my toe. Moenie so wees nie. Kyk hier, hoeveel proes het ek nou al gedoen nou? 2. Anke maak, daai was die derde een. Anke maak het weer gekyk. Hè. Dis So julle weet nou al, as ek nou meer as 2 keer geproe het, dan is dit vir jou absolutely amazing. Soos julle kan sien, hier is 'n hele bak. Ek is nog klaar geproe. Maar Auntie Elsie en Uncle Mark, Boeta Ibrahim en julle weet ons het altyd te gehoor in die agtergrond. Hulle gaan nou nog sommer vir julle lekker proe. Maar ek kan julle net jaloers maak, want die ekke moet nou nog Man, verder. jy praat te veel. En kyk, maar kyk hoe vreet sy nou haar pad deur al twee daai stukke, né? Ek hoop jy het die dag lekker geniet saam met my en Rasidah Waldien. Tot volgende keer, mooi bly. Ek is Abida Dixon Mohammed en volgende week gaan kuier ek vir Maraldia Cummings in haar kombuis.